Weeriens, hy daar. Goeiedag. Voorag om saam met julle te wees. Nou hierdie sessie gaan ons praat oor wat van skimme. Weet jy van Christus doop se skimme. Maar eers 'n Bybelvers. Toe Jesus uit die skoot klim, het hy 'n groot menigte mense daar gesien. En hy het hulle enig jammer gekry want hulle was so skape wat nie 'n wagter het nie. Hy het hulle toe baie uitvoerig begin leer. Markus 9 Nou, ek wonder of die skrywer van die gedig wat ek nou vir jou gaan lees, inspireer is deur hierdie teks van Jesus. Ken jy die skrywer nie? Jy al hierdie gedig in liedvorm gehoor? Kom ons gaan aan. Ek lees vir jou: Skimme. Daar's skimme op donker balkonne met leeue oop koffers wat wag. Daar's skimme op skemer perronne wat wag op 'n trein na die dag. Weerlose, weerlose mense op reis van perron na perron. In 'n middernagland sonder grense of tyd en 'n ewigheid ver van die son en 'n ewigheid ver van die son. Daar's kume gewikkeld in jasse, verskans teen die winde van ys. Daar's skimme met klere soos tasse, vol drome gepak vir die reis, weerlose weerlose mense op reis van perron na perron in 'n middernagland sonder grense of tyd en 'n ewigheid ver van die son en 'n ewigheid ver van die son. Wat treffiel van hierdie gedig? Bietjie donker. <laughs> Natuurlik. Die middernagland sê dit mooi. Dit beperk die uitsig, dit laat die reisigers weerloos. Hulle is 'n ewigheid weg van die son. Dis 'n repeterende tema waarmee die gedig ook afgesluit word. Selfs al is hulle gewikkeld in jasse, bly hulle koffers leeg en oop. Dis vir my 'n hartroerende beskrywing van kwesbaarheid. Maar daar's ook moraliteit in. Ons gesels mos oor moraliteit. Die bedreigde moraliteit van keuses, verkeerde keuses. Die gedig beeld die reisigers uit as skimme, mense vasgevang in feilbaarheid. Feilbaarheid en moraliteit is naby mekaar. Maar oor 'n oomblik die pere hier vas. Natuurlik ken jy die repertoire van Coes Du Plessis se musiek. Ek lees ander dag in die koerant dat 'n taalkenner oortuig is dat sy musiek nog die beste Afrikaans opgelewer het. Hy herdin ko se nagedagtenis en beskryf hom as Suid-Afrika se eie Bob Dylan of dalk ons eie Leonard Cohen. Ek gaan nie in daai debat betrokke raak nie, maar ek kan saamgetuig dat sy musiek my nawe aan die hart lê. Ek beleef my eie kwesbaarheid in sy musiek en dan erken ek ook myself as een van die skape wat Jesus jammer gekrée het omdat hulle sonder 'n wagter was. Jesus het 'n plan met hierdie weerloses. Hy was om sy plan was om hulle uitvoerig te leer. Die sonne falle dus nou wel gedompel in hierdie skemer bestaan, maar God het ons nie daar gelos nie. Jesus se koms het ons nuwe keuses gegee. Dat ek gou net weer terugkeer na Kose Lito. Ek het die ek het dit aan die beginne gedig genoem om jou so 'n bietjie in die donker te hou, maar nou wil ek jou vat na die hoogtepunt van die lied. Dis natuurlik na my oordeel, né? Nee. Kose sing dat die skemer op skemer perronne, hoor jy die lekker konsonansie? Besig is om te wag op 'n trein na die dag. Dit is die plofkrag van Jesus se boodskap. Daar is 'n trein na die dag. Dit is die hoop van ons moraliteit. God maak ons oë oop om dit raak te sien en aan boorde te gaan. En waar begin hy? Natuurlik kies hy sy 12 wat hierdie boodskap verder tot aan die wêreld se verste grense sou neem. Maar waar begin hy? Hy begin by al die weerloses want aan hulle behoort die trein na die dag, die koninkryk van God. Hy reik uit na die vrouens van sy tyd. As jy nou werklik skimmig, gewikkeld in jasse wil bestudeer, kan jy na die vrouens in die eerste eeu na Christus gaan kyk. Feitelik zero regte, ondergeskik, benadeel, geminag. En wat doen Jesus? Hy praat met 'n Samaritaanse vrou. Never mind die vrou, nie Joods nie, Samaritaans. En hy bied aan haar, hy bied aan om haar dorst te les in die eerste klas kan jy dit op die trein na die dag Sy lekkernisse gee aan vrouens se ereplek. Sy uitvoerige leerplan. Die weduwee wat die regter 'n les leer en vroue reg, hy was bang sy gaan hom met 'n klap gee. Die vrou wat een van haar 10 silvermuntstukke vermis en kies om dit te soek totsy dit kry. Dit doen hy sommer in dieselfde les wat hy uitbrei om die verhaal van die verlore seun as les te gebruik. Die verhaal van die pa wat verlangend bly uitkyk het vir sy seun wat verstrengel geraak het in sy verkeerde keuses en op die skemerperron langs sy leeoe op tas besluit hy gaan nie langer wag nie hy gaan terugkeer. Kinders, eweniens rondfiguren nie in staat tot betekenisvolle keuses nie kry 'n besondere plek. Wanneer volwassenes hulle word beperk tot die skemerperronne wat nie uitsig bied nie, dan gebruik Jesus hierdie harde woorde: Moenie hulle hinder nie want aan hulle behoort die koninkryk van God. Hulle is steeds beelddraers van God. Al is daardie beeld deur die, die sondeval beskadig, laat hulle naderkom. In sy teenwoordigheid sal hulle die lig beleef en kan hulle kies vir die lewe. As diplomate van die koninkryk van God rus er die dubbele verpligting nou op ons. Ons eie keuses moet die toets van sy lig kan slaag. Moraliteit begin by die binnekamer. Hier van die vergadering plaas tussen jou en die Here Voor ons gedagtepatrone, ons planne en motiewe voorgelê moet word. Van hier tel ons die vaandel van die koninkryk op en dra dit na die lewe toe. Dis ons tweede verpligting. Op hierdie vaandel moet almal duidelik kan lees, kan agterkom. Daar is 'n trein na die dag. Jou sitplek hier is voorbetaal. Jesus het dit gedoen. Sal jy op hierdie pad volhard? sal jêe jou tas volmaak met die reisplanne wat God gee in die heilige skrif. Kom ons dank hom daarvoor. Ons hemelse Heer, baie dankie dat al die tye deel is van u beskikking, van u voorsiening, van u moraliteit wat u van die kinders verwag. Ons kan kies om dit uit te leef. Ons kies dit vandag weer, Here. Ons vertrou onsself aan U toe, ons vertrou hierdie mooi land van ons aan U toe, waarin ons so dikwels honger na die korrekte moraliteit stel ons aan staat om daardie voorbeeld uit te leef. In die naam van Jesus vra ons dit. Amen.